Hallo maatjies en baie welkom by ons laaste lessie van die tweede kwartaal, les 13. Vandag is ons lessie se naam 'n klein seentjie deel. Die geheeteksvers kom uit Hebreërs 13 vers 16 en dit sê: Moenie vergeet om met ander te deel nie. Die boodskap is dat vriende met ander deel. Was jy al ooit 'n hele rukkie lank van die huis af weg sonder iets om te eet? Eendag het baie mense ver van hulle huis af gegaan. En teen die tyd wat dit middagete was, was hulle baie honger. Jesus kon iets fantasties vir hulle doen. Kom ons vind uit wat gebeur het. Die sonskyn het gedans in die water toe die klein seentjie langs die stroompie loop. Hy was nie alleen nie. Baie mense het bymekaar gekom om Jesus te sien. Die klein seentjie het versigtig sy pad gemaak deur tot voor die skare. Hy het geluister hoe Jesus hulle vertel van God se liefde. Hy het gesien hoe Jesus siek mense gesond maak. Alles was so opwindend dat die dag sommer vinnig verbygegaan het. Die klein seentjie het nie eers daaraan gedink om te eet nie. Sy mamma het vir hom 'n middagete ingepak. 5 klein broodjies en 2 vissies. Maar hy het nog nie eers daaraan geraak nie. Dit was tyd om te eet en Jesus se vriende het vir hom gesê: "Dink jy nie ons moet die mense maar huis toe stuur nie? Dis al laat en hulle is honger." Die klein seentjie het gesien dat Jesus nie wou gehad het dat die mense honger moes huis toe gaan nie. Jesus het na sy disippels toe gedraai. "Geef hulle iets om te eet." Jesus sou vir hulle kos gee. Die disippels was nou heeltemal de mekaar. Dit sou baie, baie kos vat om al hierdie mense te voer. Een van Jesus se disippels het geglimlag vir die seentjie en gevra: "Wat het jy in jou mandjie?" "Ek het 5 klein broodjies en 2 vissies," het die seentjie gesê. Toe het die seentjie gehoor hoe Jesus sy disippels vra: "Hoeveel kos het julle?" Een van die disippels het sy kop geskud. "Ons het niks." Maar hierdie klein seentjie het 'n middagete wat hy graag sou deel. 5 klein broodjies en 2 vissies. "Maar Here, dis nie genoeg om al hierdie mense te voer nie." Jesus het vir sy disippels gesê: "Laat die mense gaan sit op die gras." Toe het Jesus gebid en hy het die klein seentjie se kossies geneem. Hy het begin om stukkies daarvan af te breek en uit te deel en hy het vir die disippels gevra om dit vir die mense aan te gee. Nog en nog brood en vissies het uit die seentjie se mandjie uitgekom. Meer en meer mense het geëet. Die klein seentjie kon nie sy oë glo nie. Dit het 'n rukkie geneem, maar 5000 mense het almal van daai kos geëet. En toe hulle klaar was, was daar nog kos oor. En nie min nie, 12 mandjies vol kos. Dit was net 'n klein middagete van 'n klein seentjie. Maar hierdie klein seentjie wat wou deel, het Jesus gehelp om baie mense te voer. Jesus het gehelp omdat hy hulle liefgehad het. Wat gaan jy vandag deel?